Hi vriende, 'n belangrike nuusflits. Paus Franciscus is op Paasmaandag 21 April 2025, vroeër vandag, in sy woning in die Vatikaan se Casa Santa Marta oorlede op die ouderdom van 88. Om 9:45 het kardinaal Kevin Farrell, die kamerling van die Apostoliese Kamer, die dood van Paus Franciscus vanuit die Casa Santa Marta met die volgende woorde aangekondig. Geliefde broers en susters, met diep hartseer moet ek die dood van ons heilige vader Franciscus aankondig. Vanoggend om 7:35 het die biskop van Rome, Franciscus, teruggetrek na die huis van die Vader. Sy hele lewe was gewy aan diens aan die Here en aan sy kerk. Hy het ons geleer om die waardes van die evangelie met getrouheid, moed en universele liefde te leef, veral in diens van die armes en die gemarginaliseerdes. Met opregte dankbaarheid vir sy voorbeeld as 'n ware disipel van die Here Jesus, vertrou ons die siel van Paus Franciscus toe aan die oneindige, barmhartige liefde van die drie-enige God. Die paus is op Vrydag 14 Februarie 2025 opgeneem in 'n hospitaal, nadat hy vir 'n paar dae aan bronchitis gely het. Paus Franciscus se kliniese toestand het geleidelik versleg en op Dinsdag 18 Februarie is bilaterale longontsteking by hom gediagnoseer. Na 38 dae in die hospitaal het die paus teruggekeer na sy woning in Casa Santa Marta in die Vatikaan om herstel daar voort te sit. Wat gaan die implikasies wees vir hierdie laaste dag? Gesels met my in die kommentaargedeelte hieronder. Tot volgende keer. Totsiens.